Markus skryf in vergelyking met Matteus en Lukas en Johannes 'n baie kort boek oor Jesus se lewe. Hoe korter iemand skryf, hoe meer wat hy of sy kies wat hulle sê, want hulle moet die regte woord op die regte plek plaas, juis omdat hulle nie baie verduidelik nie. Wat wou Markus met sy kort skrywe bereik? Hy wou Jesus as die Messias bekendstel. En daarom beklemtoon hy Jesus se bediening. Hy vertel van Jesus se wonderwerke rondom die uitdryf van bose geeste, sowel as rondom die gesondmaking van mense. Hierdie wonderwerke beklemtoon Jesus se gesag oor alle kragte en magte, en Markus gebruik begrippe uit die Ou Testament om vir mense te wys dat dit presies inpas by die voorspellings oor die Messias. En daarom moet hulle Jesus ontvang as God self wat kom regstel wat in die wêreld verkeerd geloop het, soos hy beloof het hy sou doen. Wat gebeur in Markus 2 vers 1 tot 12? Ons lees daar van Jesus wat begin het met sy bediening. Sy eerste wonderwerk wat hy gedoen het was om 'n bose gees uit iemand te dryf. En nou is hy by 'n huis en hy het nou al so 'n groot aanhang, mense kom regtig baie om na hom te luister, dat hy in 'n huis ingaan, maar die huis is stampvol. En hy verduidelik nou daar vir mense die goeie boodskap wat hy bring. En dan gebeur dit dat 4 vriende hulle maat bring en hulle wil hom, hy's lam, en hulle wil hom deur die dak laat sak, want dit is al maniere hoe hulle hom voor Jesus kan bring. En hulle doen dit inderdaad, breek die dak oop en laat sak hom deur tot voor Jesus. En nou is die vraag, hoe reageer Jesus op hierdie 4 mense wat hulle vriend bring en uiteindelik op alles wat hier gebeur, die mense se reaksie. Hierdie reaksie is 'n volgorde en ek dink vir Markus is dit belangrik want elke stap maak saak. Ons hoor dat daar geen plek meer was nie, mense het selfs buite gestaan. Dan kom daar skielik stof uit die dak uit, miskien nog meer swaarder materiaal wat op die mense val, en skielik sien hulle net hier kom 'n man af. Hy word afgelaat sak op sy mat, en daar is hy voor Jesus. Nou wonder hulle, wat gaan Jesus doen? Hoe gaan hy reageer? Maar dan verras hy hulle almal in die vertrek. Hy sê vir die verlamde man, jou sondes word jou vergewe. En dan is daar sekere doodse stilte. En dan begin die mense reageer. Die 4 vriende is sekerlik baie teleurgesteld in Jesus. Hy kon immers probeer het om die man te genees. Hy sien mos die man is verlam. Die verlamde man is duidelik stom geslaan. Hy sê in hierdie hele stuk letterlik nie 'n enkele woord nie. Die ander, die skrifgeleerdes, is ontsteld omdat Jesus hom iets aanmatig wat hulle meen net God kan doen. Maar wat gaan deur Jesus se kop? Hy sien hierdie 4 vriende se geloof. Dit lyk dis wat eerste vir hom opval, die moeite wat hulle gedoen het. Hy is beïndruk deur hulle radikale daad en hy lees dit as geloof. Hierdie 4 vriende glo dat Jesus kan help en hulle is bereid om enigiets te doen om hulle vriend by Jesus uit te bring. Vir Jesus is dit sigbare aktiewe geloof. En dan daarom spreek hy eers vergifnis uit, maar nie genesing nie. Seun, jou sondes is vergewe. En natuurlik kom dit as 'n skok vir die mense daar. Die man het gekom vir genesing, maar Jesus spreek 'n ander behoefte aan. Ons moet dit verstaan in terme van Jesus se kyk na die lewe. Vir hom is vergifnis meer belangrik as genesing, maar die mense besef dit nie. Jesus herformuleer die mense se probleem. Die kernkrisis van mense is nie verlamming nie, maar vervreemding van God. So genesing maak saak, maar vergifnis kom eerste. En dit ontstel natuurlik die skrifgeleerdes. Hulle staan so half eenkant by mekaar. Hulle was nuuskierig om te hoor hoe Jesus die goeie nuus van God aan die mense bring. En wat hulle nou gehoor het, ontstel hulle geweldig. En hulle fluister so vir mekaar, hy laster mos nou teen God. Dis mos net God wat sondes kan vergewe. Sê hy regtig wat ons dink hy sê? So hulle interpreteer Jesus se woorde as 'n bedreiging vir hulle begrip van God, eerder as 'n openbaring van God se wonderlike optrede.
Markus wil hê ons moet daai spanning voel, naamlik, hulle is in beginsel reg, maar in die slotsom verkeerd. Jesus lees hulle gedagtes, en nou wys hy sy gesag, wat reeds op iets goddeliks dui. Jesus vra vir die mense, wat is makliker, om te sê jou sondes is vergewe, of staan op en loop? So die punt is dus, om te sê iemand se sondes is vergewe is vir mense teoreties baie moeilik, want dis net God wat onvoorwaardelik en volkome kan vergewe. Maar om iemand te genees is ook baie moeilik. En dan doen Jesus dit. Hy sê vir die man, staan op en loop. En daar staan hy op en hy loop. So word die genesing 'n teken, nie 'n doel op sigself nie. Wanneer die man opstaan, demonstreer Jesus dat die Seun van die mens mag op aarde het om sondes te vergewe. So die wonderwerk bevestig die vergifnis, dit vervang nie die genesing as sodanig nie. Die skare, hulle reageer met ontzag en lof. Hulle is vol verwondering oor Jesus en nou verheerlik hulle God. Ons het nog nooit so iets gesien nie, sê hulle. Die storie laat die leser met die vraag wat die skare nog nie duidelik uitgespreek het nie, naamlik, wie presies is hierdie man? Hulle ontzag is nog nie heeltemal disippelskap nie. Hulle verwondering is nie outomaties toewyding aan hom nie, maar hulle reaksie is positief en oop. En Markus laat die finale reaksie 'n bietjie hang vir die leser. Die vraag skuif stilweg van, wat dink hulle van Jesus, na, hoe sal jy reageer wanneer jy vergifnis ontvang, selfs voordat jy gesond word? Nou, Markus gebruik 'n term vir Jesus, naamlik die Seun van die mens, vers 10 en vers 27. Wat bedoel hy daarmee en hoe kan dit ons dalk help om iets meer van Jesus te verstaan? Die term kom van Daniël 7 vers 13, Ou Testament, waar verwys word na die verteenwoordiger van God se ware volk, wat deur die magte van die bose teëgestaan word. Maar God wys, hy is aan die kant van hierdie Seun van die mens, en hy regverdig hom en hy help hom, en hy gee aan hom gesag. Kom ons lees Daniël 7 van vers 13 af, vers 14 en 27. Hy skryf, my nagtelike visioen het voortgeduur, daar het in die wolke iemand aangekom, iemand soos 'n menslike wese, en dit is nou die Seun van die mens, letterlik. Hy het na hom toe gegaan wat vir ewig lewe en is voor hom gebring. Vers 14, aan die menslike wese, Seun van die mens, is die heerskappy en eer en koningskap gegee, sodat al die volke, nasies en taalgroepe hom sou dien. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy, dit sal nie tot niet gaan nie, sy koningskap sal nie ophou nie. Vers 27, die heerskappy en mag en grootheid van al die koninkryke op aarde sal gegee word aan die heilige volk van die Allerhoogste. Die koninkryk of sy koninkryk is 'n ewige koninkryk en al die regeerders sal hom dien en hom gehoorsaam wees. So Markus gebruik die titel Seun van die mens vir Jesus. Hierdie term waar dit verwys word in Daniël 7 verwys na die verteenwoordiger van God wat ook soos Daniël opgestaan het teen die bose magte, maar uiteindelik oorwin het en daar's reg aan hom laat geskied. Veral dan toe hulle uit die leeukuil uitgekom het. So, Markus wil hê, ons moet hierdie teks lees, wat hy nou vir die mense vertel, hierdie verhaal, kan ons maar sê, deur die lens van Daniël 7. Wat met Jesus gebeur, is soos wat beskryf word, wat in Daniël 7 gebeur. So, in Markus 1, kondig Jesus die koninkryk van God aan, hoofstuk 1 vers 15. En hy demonstreer sy gesag, deur sy onderrig wat hy gee, die genesings wat hy doen, en die uitdryf van die demone. In Markus 2 bereik hierdie gesag 'n dieper vlak, wanneer Jesus verklaar dat die Seun van die mens mag het om sondes te vergewe, vers 10. So vergifnis is nie 'n bysaak nie, maar is eintlik die kernteken dat God sy heerskappy aanbreek. 'n Gesag wat eintlik aan God self behoort. So die konflik hier ontwikkel ook. In Markus 1 kom teenstand hoofsaaklik van demone. In Markus 2 verskuif dit na die skrifgeleerdes. Soos in Daniël 7 kom die weerstand nie net uit boosheid nie, maar ook uit die godsdienstige magstrukture wat God se nuwe manier van optrede bevraagteken. So vergifnis staan nou sentraal.
Markus 1 fokus op die genesing, Markus 2 maak baie duidelik dat God sy herstelwerk ook die diepste probleme van ons lewe aanspreek, naamlik sonde en vervreemding. En dit pas dan ook by Daniël 7, waar regverdiging meer is as oorwinning. Dit is die bewys dat God iemand se saak kom regstel. Uiteindelik dwing Markus 2 'n besluit af. Bewondering alleen is nie meer genoeg nie. As Jesus sonde vergewe as die seun van die mens, word neutraliteit teenoor hom onmoontlik en teenstand kan mens amper sê is onvermydelik. Die koninkryk is nie net goeie nuus nie, maar is ook 'n uitdaging aan bestaande idees oor God en oor gesag en oor heiligheid. Ons kan sê die koninkryk wat in Markus 1 aangekondig word, begin in Markus 2 die vorm aanneem, soos in Daniël 7, met gesag, konflik en God se regverdiging wat sigbaar word deur dade van herstel. So ek en jy, ons moenie verlei word om te dink dat omdat ons saak met God reg is, omdat ons in hom glo en hy het vir ons gesterwe, omdat ons lankal reeds vir hom gekies het, alles is net reg nie. Hier word dit duidelik dat dit dikwels die mense is wat lank gelowig is, of wat baie kennis oor die Bybel het, wat die moeilikste raak sien, wat werklik aan die gebeur is. Hoekom? Omdat ons baie kennis, ons gedagtes begin vorm, tot in so 'n mate dat ons prentjies begin sien van hoe dinge is en moet wees en sal wees. En dan sien ons nie raak as dit op ander maniere na ons toe kom nie. Dit gaan dus oor ons openheid om deur God verras te word. Hoe reageer ons en moet ons doen? Ek wil tog maar 'n eenvoudige antwoord gee, om absoluut oop te wees vir die oomblik. Om te hoor, in hierdie oomblik sien ek iets raak, ervaar ek iets wat vir my sê, dalk moet ek nou 'n woord sê, dalk moet ek nou nader staan, dalk moet ek nou net iemand 'n drukkie gee, dalk moet ek stil bly in plaas van aanhou praat, omdat ek agterkom, hier word 'n spesifieke ding gevra. Ek sluit af vandag met 'n eenvoudige verhaal. Ek lees dit in die kerkbode. 'n Vrou se man gaan na die buiteland op 'n sakereis. Daar sterf hy ongelukkig en sy moet ook soontoe gaan om reëlings te tref om hom uit te ken daar en te identifiseer en te reël dat alles hy met sy liggaam moet terugkom na die huis toe ensovoorts. Daar aangekom ry sy saam met 'n huurmotor, 'n taxi, en die taxibestuurder gesels met haar op die pad en hy weet nie wat aangaan nie, maar toe hy voor die gebou stop, besef hy, hulle is voor die lijkshuis. En hy besluit net spontaan, hy gaan sy motor parkeer en saam met haar instap. 'n Vreemde vrou van 'n vreemde staat is hier en sy is nou in die moeilikheid, ontwrig. Hy is half stil swy en praat nie baie nie, gee vir haar water langs die pad en so aan. En hy stap saam met haar en sy praat ook nie teel dat hy daar is nie. Uiteindelik gaan hulle self saam en toe hulle die laken oplig, staan hy net so 'n klein bietjie nader en dan gee hy net 'n drukkie en staan weer terug. En na die tyd sê hy totsiens en hy loop weg. En al wat die vrou sê is, sy is seker die Here het hierdie dag vir haar gereël. Hy het vooraf haar goed in plek gesit. So vir my en vir jou word gevra, wees oop vir die oomblik. Sien waar God aan die werk is, sien waar die geleentheid is. Volg hom spontaan. Moenie dat vooropgestelde idees oor God ons verhinder om die koning van die heelal voor ons raak te sien nie.